Ek wil lees in Johannes hoofstuk 8. Prys die Here. En ek wil hê ons moet die omstandighede moet ons vanaand bekyk in die woord van die Here. Mag die Here u seën. Halleluja. Prys die Here. Kom ek lees gou saam met u. Ek wil hier lees vanaf vers 3. Amen. Amen. En die Bybel sê, en die skrifgeleerdes en die fariseërs het 'n vrou wat in egbreuk betrap was, na hom gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan het, toe sê hulle vir hom, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egbreuk betrap. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? En dit het hulle gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig. Maar Jesus het neergebuk en met die vinger op die grond geskryf. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskryf. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe. En Jesus het alleen agtergebly en die vrou wat daar tussen hulle gestaan het. En toe Jesus hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar, vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sonde nie meer nie. Mense, halleluja. Weet jy, ek dink aan hierdie vrou se omstandighede. Terwyl ek destyds in die weermag was, toe wys hulle vir ons 'n video wat onderskep was, wat op pad was buiteland toe. Jy weet, daar die geweldige ontploffing wat daar was in Soweto, waar mense geneklis was met brandende tyres wat om hulle nekke gegooi was en groot klippe wat op hulle gegooi was. En daar was 'n sekere vrou, Makkies Kosana. En weet jy, ek het daar die vrou so jammer gekry. Ek weet nie wat die omstandighede was nie, maar ek wil vanaand vir u sê, prys die Here, en terwyl sy daar in die middel van die straat, halleluja, en met klippe neergegooi word, en prys die Here, en brandende tyres word op haar gegooi, en op haar klip, op haar kop word 'n groot klip gegooi, en sy lê daar. En dink ek vanaand aan hierdie vrou wat betrap was op 'n daad van egbreuk. Weet jy, terwyl sy daar staan tussen die fariseërs en die skrifgeleerdes, uit die hoofde van die kerk, van die Joodse kerk, en prys die Here, staan daar om haar in 'n sirkel, halleluja, en hulle staan met een doel daar. Hulle voel hulle is reg dit wat hulle doen, want hulle sê, halleluja, ons het hierdie wet ontvang op ons Vader, halleluja, en dit is vir ons gesê, dit is hoe die iemand moet straf. Want Moses het op sy wet bevel gegee, as iemand so sonde doen, moet ons haar doodgooi. Mense, ek wil vanaand vir u vra, by hierdie geleentheid, jy weet, ek het agtergekom baie keer, ons wat onder die genade van die Here skei,
Ons het nie net meer een klip wat ons mee gooi nie. Ons gooi links en rechts. Ons het so geoefend geraak. Ons gooi nie meer, jy weet, as ek vanavond met my linkerhand gooi, gooi ek myself raak. Maar weet jy, in die evangelie het ek gesien, een mens raak so geoefend, halleluja, dat jy gooi met die rechter, en die linkerhand, gooi jy om toe te gooi, op die bed, halleluja, ek gesêk in sulke dinge. Julle op drie. En hier staan die room van die kerk, halleluja. En hulle keer hierdie vrou vast, ek jy moet klop aan die hand. Ja. Gereed. Boy. Om haar dood te maak. En haar te slaan. Volgens die wet van Moses. Kushai handela was. Volgens die wet van Moses. Ek moet vanavond vir jou sê, prijs die Here. As ons gaan kyk, halleluja. En ons kyk hier in die eerste boek van Johannes, prijs die Here, dat sê die Bybel, daar het iets gebeur met die komst van die Here Jesus. Die Bybel sê in Johannes hoofstuk 1 vers 17, hy sê, want die wet is deur Moses gegee, maar die genade en die barmhartigheid het gekom deur Jesus Christus. Sê daar die vrou daar en sy weet daar is nie uitkomst nie, want sy self het die wet geken. Sy het geweet, vanavond moet ek hier doodgestenig word, vanavond moet ek doodgegooi word, ek moet doodgegooi word, want ek is betrap. Mense, mense, wat baie kansen. En dan kom jy mis maar altyd weg. Maar wie jy, jy sit vanavond ook vrouwens. En jy sit mannen vanavond, halleluja. Hulle word doodgegooi, prijs die Here. Omdat hulle gesondig het, halleluja. Prijs die Here, maar ek wil jou vanavond sê. A prijs die Here. Die Bybel sê vanavond. Ek gaan dit vir jy sê soos wat hy sê. Hy sê die loon van die sonde is die dood. Kan julle sien? Die loon van die sonde is die dood. En toe hierdie vrou met sonde betrap was, toe moet sy sterwe. Maar ek wil vanaan vir die aarde slaap bring, maar toe Jesus kom en stap met sy genade, prijs die Here, sê die Bybel van die genade gawe van God. Is gegeen door Moses, Johannes 1 vers 17, maar die barmhartigheid en die genade het gekom door Christus Jesus. Ek wil jou vanavond na die Here Jesus toe noem as net hy wat genade het. Ek wil jou vanavond sê, jy moet wegblijf van mense, want mense het die genade nie. Terwijl die Seun van God voor die van Pontius Pilatus staan, onskuldig. Yes. Halleluja. Hulle maak hom skuldig. En Pilatus sê, ek vind in hierdie man geen skuld nie. Ek vind niks verkeerd by hom nie. Maar weet jy wat maak hy nie pa? Hy lewer hom oor om gekruisig te word. Mense, jy het die genade. Ons moet wegkom van mense af. Kom weg van my af, man.
luister wat sê die Here vanaand. Halleluja, daar is 'n kans vir jou. Daar is 'n deur wat oop gaan vir jou. In Jesus se naam. En hulle besluit maar ons gaan hierdie man versoek. Hulle vra vir hom, die wet van Moses sê ons moet hom doodgooi, wat sê jy? Ja. En die Here Jesus lus sit eers in die skrywe. En die skrywe, die Bybel sê nie wat het hy geskrywe. Maar ek dink hy sê daar, hy skryf genade. Ek bring nie vanaand vir jou 'n vrou wat sonde gedoen het om haar te regverdig nie. Maar ek bring vir jou die genade van Jesus Christus. Ek wil jou vanaand wys die genade wat die Here openbaar. Jy weet ons is so vinnig om mense te straf. Sal nou wat jy nie sê, dan maak ek julle kwaad. Ek wil nie vanavond mense kwaad. Ek is nie môre hier om die kasteins en die vries. Maar jy geweet, Jesus het die punch gevat die dag. Hy het gesê nie, as ek nou hierdie vrou genade gee, dan sal die mense my môre met die op met die klippe gooi. Of dan sal hulle my môre sleg sê nie. Maar het standpunt ingeneem. Ja, want jy weet, daar val die jong meisie, ek maak net 'n voorbeeld, onthou. Moet nie sê, ek kom vervloek hierbo, oor die vanshoekse mens. Daar val die jong meisie in sonde, my broer. En sy gaan wereld toe, sy gaan dien met die wel. En sy word met die klippe gebestook, gelukkig, daarom nie doodgegooi nie. Maar ek sê vir jou die oordeel wat oor haar gevel word, is verskrikkelijk. Halleluja. En dan kom sy, jy krijg sy so zwaar in die wereld, dat die duivel kasteer. Duivel kasteer. En sy verlang terug, soos die verlore seun terug verlang. Na sy vader toe. En sy kom terug. En sy kom sê, man van God, gemeente. Ja, ek wil. Halleluja. Ek soek vergifnis. Ja. Ek erken. Ja. Ek het vir julle gelaat lei. Ja. Want die Bybel sê as een lid lei, dan lei die hele liggaam. Ek erken, ek het julle gelaat lei. Maar ek kom vanaand terug. Ek wil die Here kom dien. Ek het swaar gekry onder die roede. Ek prys die Here. En ek kom dat God my vanaand 'n genade kan gee. Halleluja. En die gemeente, wat maak uit die mens? Hierdie jong dogter kom vir genade. Wie jy, wat maak die mens? Is reg, my sister, ons vergewe jou. Ons vergewe jou. Ons vergewe jou. Maar kom, ons maak net gauw die boek op, dan kyk ons, hoe sê die boek, my kerkse wet, die wet van Moses. Kom ons kyk net wat sê die wet. Wat sy straf moet ons vergewe. Ons het ook hier mekaar bezigheid wat ons nie so te hou. Ons nooi die mense. En ons sê met ons monde ons vergewe. Dag straf ons. Die boek sê, een jaar onder sensie.
Weet julle hoekom? Daar is hier so'n ding. Enige mens wat vanaand hier sit, wys my waar staan die tugwet binne in God se Bybel. Hallelujah. Hallelujah. Daar straf ons om. Terwijl Jesus die ontbilling genade gee. Maar weet jy wat gebeur? Weet jy wat gebeur? Prijs die Heere. Ons kan nie. Prijs die Heere. Ons gee nie genade nie. Ons gee nie genade nie, ons spreek vry. Ons sê, Here, ek vergewe jou. Maar hier sê die Bybel vanavond, wat julle op die aarde bind, jy is gebind vir 'n jaar. Ons die kerk bind jou vir 'n jaar. Of as het hier nog, die boek sê, 2 jaar, dat bind ons jou vir 2 jaar. Dis die wet! Prestige. Die Bijbel sê wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. As jy dan sisterkie pas maak hier, maak God om boe pas. Hulle begrawe, hulle roep my. Die mense wil nie die jongman begrawe nie. Want die jongman is ondertug. Hulle kan hom net begrawe, maar hulle kan nie vir hom hierdie dienste hou nie. Want hy is ondertug. Ek ken nie die jongman nie. Daar is mense wat sy nie daar. Kom toch asseblief, kom help ons. Want die mense wat by ons dien, hulle wil nie vir ons dienste geen. En die voorbeeld, hulle wil verstaan in die saak. En ek sê nie eens reg, ek sal vir julle die dienste hou, dat kan hulle maar begrawe. Nou ja, hulle begrawe op die Saterdag en dit moet Sondag wees. En dan sê hulle maar, hulle kan ook nie, hulle kan nie daar by die huis kom nie, want die man is ondertug, maar ek moet julle sy persoon aan vertel. Hy het 'n kind by die jongsister gaan kry. En na 'n tydjie toe trou hy die jongsister. Maar toe sit hulle hom ondertug. En hy trou die jongsister en is hy wettige vrou. En 'n maand na hulle se troue toe sterf hy aan 'n hartaanval. En ek kom daai aand en ek bedien die boodskap. Sê vir en hulle besluit moes, hulle wil nie daar kom nie, en toe hulle hoor, jy moet 'n ander man kom dien, so die aand toe is hulle uitgepak. Toe is hulle uitgepak. En hy aand toe sê, ek vir hulle, weet julle wat? Hy is vas. Die ewigheid in. Want wat julle losmaak, sal God losmaak. En julle het gebind. En hy is vas die ewigheid in. Mense, ons moet nie met God se dinge speel. Ons moet nie die Bybel kom verander nie. Jy weet hoe hierdie mense hierdie vrou beskuldig. Dat hulle hierdie vrou wil doodgooi. Toe sit die genade daar. Want die genade en die barmhartigheid het gekom. Deur Jesus Christus. Here, ek raak nie aan skoon verbore. As ek dink aan die uitkoms, Here. Ek dink aan die uitkoms. Halleluja. Hierdie vroue, ek het al gesien in ons kerk, hoe word die vrouens en die manne doodgegooi wat geoortree. Daar is vir my nie uitkoms nie. Maar man het sy gebeur. Genade is nabij. Genade is in haar teenwoordigheid. Mens, ek wil jou vanaand sê, moet nie speel met die genade van die Heere nie. Wanneer die Heere jou genade gee, dan moet jy weet, as jy jou genade, en dan moet jy dit waardeer. En jy moet dit vasthou.
Luister hier zo. Om aan te vullen. En voor je gezin, het gaat niet over je vrouw niet, maar het gaat over je genade. Halleluja. Prijs de Heer. Dan lees het vanavond hier, die weet. Alle sermons. Alle die wet van Mozes. Alles onder die wet. Maar die Bijbel zegt vanavond, anders dan niet. En op Paulus praat hier. Als hij zegt halleluja. Als hij zegt. Ik veracht niet die genade van Jezus Christus. Ik veracht niet die genade van die Heer Jezus Christus. En ik wil vanavond voor u zeggen. Als God die voor ons genade geweest is, dan was ons allemaal dood. Want ons was onder die wet. Ons was onder die wet. Daarom kan ik niet geloven dat mensen in hierdie nieuwe testamentische bedeling en lichaam van Christus nog steeds die wet handhaven. Terwijl die Bijbel zegt, en Jezus heeft je vrijgekoop van die wet. Van die wet, halleluja. En vanavond wil ik voor u zeggen, daar staat ook vanavond geschreven, prijs die Heer. Hij wat onder die wet wil wees, verval van die genade van Jezus Christus. Jij kan kies vanavond. Gooi klok met elk weer aan. Handhaf die wet. Slaan zijn bok. Verbeter. Verskeer. Maar die Bijbel sê die selle gesindheid wat in Jesus was. Of wat in Jesus is. Moet ook in julle wees. Die gesindheid. Luister, is hy net een gesindheid. Is hy net genade. Die is hy net. Vergeef ons mekaar. Maar die hele gezondheid wat in Jezus is, moet ook in jullie mee. Halleluja. En toen hierdie vrouw hoor, toe Jezus sien, maar hierdie manne taart mij uit, hierdie manne wil hê, ek moet iets sê, hulle wil iets teen mij inbring, maar ek gee nie om nie, want ek moet doen wat die Vader mij gestuur het om te doen, en ek is wat ek is nie iemand, een prijs die Heere wat een bietje van die Heere, en een bietje van die duivel nie, ek het gekom om verlossing te brengen, en ek word hier niemand nie, maar ek het gekom dat siele gered kan worden. Halleluja. En ek luister, toe besluit hy, maar julle wil nie hoor, en hy sê vir hulle hoor, enige een van julle wat hier staan, wat voel hy die sonde, laat hy maar die eerste klip gooi, gooi kerels, gooi, hierdie baie keer gooi, hierdie fariseers en skrifgeleerders, ek baie mense doodgegooi, maar dat hulle nooit self geondersoek, maar toe morgen toe Jezus vir hulle dit sê, toe begin hulle dink, ons is daarom ook nie so wonderlik. Ja. Prijs die Heer, weet nie, as die vanavond hierdie ou man hier sien staan, weet julle hoekom praat ek so oor genade, want dit is net deur genade wat ek hier staan. As ek onder die genade van die Heer uitgaan, is dat julle lelike mens. Dit wat ek was, en die Bijbel sê nog 7 keer erger as ek weer teruggaan. Ek was een gemorsman, die Heer het my in die gaters gekry. Hy vroeg van my die grond gesien nie. Ek sê jy, as het saad as het naweek geword het, en die weer berg het maar as het naweek geword het. Jy sit vanavond miskien in hierdie dienst en jy
sê, ag, as die Here my ook kan verander, weet jy, jou begeerte is reg. Ek wil hê jy moet sommer hardop sê. Ai, die Here moet my ook verander. Sê dit jy sommer. As jy weet, jy doen nie die Here nie. As jy weet, mense verdraag jou nie. As jy weet, mense gooi jou. Sommer kan die Here dan nie ook jou leven verander. Is die Here. Leer handhaaf. Weet jy wat sê die Bybel? Hy sê as julle mekaar julle misdade vergewe, eers dan is hy regverdig om dit ook te vergewe. Ons sit met dinge doen, mense. En hulle kom na die Here toe, die Here wil hulle vergewe. Maar die Here kan nie wag vir my om eers te vergewe. Ek moet losmaak. Ek moet losmaak. Want as ek losmaak, dan sal God losmaak. Wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebind wees, gebonde wees. Maar wat julle losmaak, sal God losmaak. Weet jy daar nie aan, toe sê ek vir haar die klomp fariseers en skrifgeleerdes. Prys die Here, ek was seker ook een van hulle. Baie keer is ons ook een van hulle gewees. Ons is te slim as jy gesê word by keer, dat kom jy met net so klomp skrifte. En net so klomp leerstellings. Kom jy, want jy skrif geleerd, jy is oulik geleerd. Jy is kundig. Jy weet net hoe om om te ons ontdek. En ek was ook so. Ek het sommer die gelovige mense gevloek, pa. As die waarheid in achterna, toe moes ek toek met die Here aangeneem, toe moet ek vergifnis vraag. Sê, ai, my broer, dit so gepraat met my. Ek het ook met die Here aangeneem. Vergewe my die dag toe jy met my gepraat het wat ek jou gevloek het. Die gesindheid wat in die Here Jesus is moet ook in julle wees. Ek weet nie wat moet ek vir u sê nie. Miskien verstaan u nie wat is genade nie. Maar genade is dat daar die woord wat gemaakt het toe Jesus op die kruis van Golgotha hang. Terwijl daar een moordenaar aan sy sy hang. Ja, halleluja. Je weet so paar jaar, paar klompe jare gelede begin die manne preek. En ek sê daar, ek sê, Here, maar dit kan nie wees nie, want ek gesê, dis kan nie grap. Is daar nog een kans, preek die Here? Hoe kan die manne so preek? En die manne preek, hulle sê, as jy op jou sterf het die Here aanneem, dan kan jy nie hemel toe gaan. Halleluja. Ek sê daar, ek sê, Here, maar dit kan nie wees. Het my ander ding geleer. Dis kan die graf is daar genade. Dis kan die graf. Nou hoe kan u dan om? En ek klompe jare gaan weer voorbij en ek krijg een van die ouderlinge wat so gepreek het en hy is afvallig in haar. En hy sê vir en hy, ou konfronteer my op een dag. En ek sê vir hom, weet jy die ding wat jy hier praat, lyk net soos hy preek van destijds. As iemand op die sterfbed die Here aanneem, kan hy nie gered word. Ek sê, dit klink nou vir my net, hy sê, nee, ek het ook so gevoel. Hy sê, vallig gesê, moet hy, dat kan jy sommer nou vir my. Verduidelik, hoekom sê hy, yes, yes, halleluja, mense, jy moet vanaan vir genade, moet jy vat. En hy sê vir my, ja, want daar staan geskrywe in Markus 16 vers 16, hy wat glo en hom laat doop, hy sal gered word, en hy man wat die Here op die sterfbed aangeneem het, hy is hy gedoop. Ek sê, hoe Here, jy gooi my met die skrif, nou Here, nou moet ek kom, nou is het dom Here, ja, hy prijs die Here, ek is mis net die stem van die man, wat roep in die woestijn, maar die paie van die
Nou kan ek Here nou moet U kom. Weet jy wat wys die Here my? Hy wys my net so die drie. Die drie kruise op Golgotha. Nooit het ek aan hulle gedink nie. Maar die Here wys hulle vir my en sê vir my. Toe die arme oud moordenaar sê, Here, dink toch aan my as U in die paradijs. Toe sê die Here nie, nee, jy is die gedoop. Dis genade, man! Ja. Ek praat oor Here Jesus. En sy groot genade.